Hallo jullie. Ek is terug met dit. Nou, ek het moes gevra of jullie graag sou wil sien as ek weet hoe my goeders bære nadat ek my pakkies opgemaak het. Nou, hierdie is my proces. As ek klaar my pakkies opgemaak het, is dit my tafel lek. Chaos, ek weet. Maar, oké, kom ons begin. By die begin. Die makkelijkste is natuurlijk mos my kruisie steken, want al wat ek doen, is ek skryf hierbo van waar af dit kom. En hierdie was mos nou ons fan cells. So, dit is al wat ek hier opskryf. En dan is dit klaar. Nou kom dit hier langs aan my. Vereers. En dan skryf ons fan cells. Ok, so dit is twee kruisie steken. Makkelijk vinnig klaar. Ok. Dan begin ons. Ek weet nie waar nie. Ons begin net. Ons vat en ons begin. So, ek gaan nou eerst my hoopie net so skryf wat ek skryfplek het. En gaan gauw so lang my tablet aansit. Want ek het my tablet ook nodig. Ok. Dan kom ons vat somme hierdie. Ok. Hierdie was som. Hier is die toolkit wat ek gekry het, ek sit dit eers een kant, ok, dan het ek my boekie nodig, my handy dandy bestellingsboekie, ek het my mooi pouboek, waarin ek my stash neerskryf, ok, so ek het dit, my handy dandy boek, ok, so kom ons begin. Ons doen die ene eerste, hy gaan nommer 313 wees in my stash, en dit is die skal, mask holder, ok, so uit die nommer, so dit is die boek een kant, dan, baie stappe jylle, maar dit is ok. Ek, dit is hoe dit vir my werk, so. Kry ek my velletjie met my stickers, en dan skryf ek, dit is my skal, mask, holder, en ek sit sy nommer, hy is 313, ok, is my sticker klaar. Dan vat ek my kaartjie, dan skryf ek my kaartjie. Ok, dit is my skal, mask, holder. Ek het gekry van fan cells. Dan wil ek weet wanneer ek het bestel. Wanneer is het ontvang. En die nommer, 313. Ok, dan, dit is nou waar my boekie inkom. Ok, en jylle sal sien, elke keer as ek my pakkies opmaak, dan sit ek die ding waar dit gekom het, by dit. Selfde met die wit dingetjie, koffertjie ding, want die sticker wat daar op is, het ek nodig, vir as ek in die eerste plek wil gaan kyk wat dit gekos het in die tyd wat dit na my toe gekom het, en in die tweede plek, as ek die links vir julle wil opzet, is dit die codes wat ek gebruik. Ok, so, nou gaan ek na my boekie toe. En ek kyk hier, so is my fan cells. En dit was die 29ste maart 2022 bestel en die 29ste april 2022 gekry. En dan kyk ek wat is sy code, want ek skryf net die codes in die boekie in. 5-0, ok, 8-3-7-8-11, ok, en dan kyk ek wat het teen die tyd gekos, en ek skryf dit hier op, ok, want, die rede hoekom ek dit doen, ek wil net een papierkie inset, die rede hoekom ek hierdie skryf, want hierdie gaan by my dots inkom, so dat, as ek die dag, hiermee gaan begin,
En dan het ek my kaartjie, dan sal ek hier agterop, so ek kan nou skryf wanneer ek het begin het, wanneer ek het klaar maak en enige kommentaar wat ek het terwyl ek hier aan werk. En hierdie kaartjies het ek gaan gebruik om my laagboek mee in te vul. Want hy het nou als op. So as ek my laagboek doen, hoef ek nie te gaan scramble en in verskillende boeke te kyk en wat ook al nie. So ok, my kaartjie kom altyd in my dots in. Dan, hierdie was ons nou saam in hierdie sakkie in, so gaan ek net nie terugsit in die sakkie in. Dit is net makkeliker, as die ding geval. Nee, ek poort om so in te kry. En dan sit dit so, en dan maak ek om toe, en dan plak ek sy sticker op, wat vir my sê nommer hoeveel dit is. So dit is daai een. Hy is gemerk, hy is klaar, hy kan gebeurde word. Ok, sit om een kant. Dan, my pen, hoef ek ons nou niks mee te doen nie, so hy kan net daar. Dan was ons volgende ene, was ons nou die kat. Ok, so, oh nee, wacht, ek kyk nie so sien julle, ek is alweer hastig. Nou moet ek gaan na my tablet toe, en ek moet gaan na my Tiny Decisions toe, en ek moet gaan na my Special Shapes toe, en ek moet hom nou gaan bysit, add new option, dit was nummer 313, en dit is die skull mask holder. Ok, so dan is dit terug, nou gaan even my advertentie seker wees, o nee, ok, so nou is hy hier op, maar, is nog nie klaar nie, want ek het ons nou een extra stap. Nou, jylle weet ons nou die leer van my, wat jylle al gesien het, ne? Met my prentjies in, nou ek het nou nog van die goeikies gekry nie. So ek kan nou nog nie my prentjie insit nie, maar, sorry jylle het ek jylle nou geskuif, ek weet het, maar ek kan nou tussen my prentjies loop kyk, waar is hy, dat ek vir my nommer kan opset, en dit hier by my klaar genommerde dat sit, sien ek is nog lang nie klaar genommer aan my goede. Dit vat een tykie. Daai ene gaan ek ook nou wil hee. Daai ene ook, daai ene. En daai ene en daai ene nie. Ja, dit is ons die wat ons allemaal nou opgemaak het, ok. Sien, so daar het ons om ons lang ons prentjies. En ons soek dan hierdie stikkerkies. Ok. So. Dan vat ek hierdie ene. En ek sit sy stikkerkie op en hy is 313. En ons sit sy stikkerkie achterop, en dan kan hy by my klaar genommerde prentjies kom. En dan sodra ek by Takealot vir my nog van daar ander goed kry, dan gaan ek het net in die sakkie insit. Ok, nou is hy klaar. Nou kan ons aangaan na die ene toe. En hierdie is die kat penhouer. En hy gaan wees 314. Ok. Dan skryf ons weer in ons boek. 314. Kat. Penhouer. En dan het ons ons kaartjie. En hy is nummer 314. En is ons kat. Penhouer. Kom van
fan cells af. Dit is bestel. Hoe het is gezien, 29ste, hè? Dat is mijn boek. Ja, 29ste maart. 29 maart 2022 is ontvang. Die 29ste april 2022. En dan moet ons kyk. Wat is sy code? 6325. 6325504. Oké. En dan sit ons hoeveel was dit in die tyd wat ek het gekry het. Oké. Sit ons hier papiertjie daarin. Waar is ons prentjie? Daar so. Skryf ons so lank hierheen ook. Hy is 3 en 4. Oké. Kan ons stikkerkie daar sit. Ek gaan net eers my prentjies daar een kant sit. Oké, okay, dan ons kaartjie kom hier by ons plaats. Al ons persoonderhede. Dit kom weer terug in die sakkie in. Oké, okay. Die sakkie toemaak. En ons kan ons sticker opzet. Oké. Okay. En dan kan ons naar ons tablet toe gaan. En ons kan weer bij ons special shapes aangaan. En ons kan weer uit. Nummer 3 en 4. En dit is die kat penhouer. Oké. Okay. Dan geef my advertentie, sorry jylle. Ek nou net eerst die advertentie hier wegkry. Ok. Dan is hy ook gesuif. En ons is vir nou eerst klaar met hom. Gaan nou vir jylle wees. Ok. Next. Is hier die eniekie. Ok. Sit daar eerst een kant. Ok. Hierdie is nummer 315. En ons gaan dit noem ons skulpad bubble, ne? Skulpad bubble. En dit is 18 by 18. Ek weet hy is kleiner, maar ek skryf wat hier op is. Want anders gaan ek myself net confuse. Ok. So 3 en 5 is skulpad bubble 18 by 18. Ok, dan doe ons hier die sticker vir 3 en 5. Dit kom so in die sakkie, so ek wil die sticker daar plak. Okay. Daar is gedoen en dan het ons weer een kaartje nodig. Nou hierdie kaartjes ne, is als skryppapier van toe ek my kaartjes gemaakt het vir my bokse. So toe besluit ek. Ek weet, mens kan vir jou laat stikkerkies maak wat jy nie elke keer als wat te skryf wat jy nie kan invul. Wat seker ook baie netjies er gaan wees wat ek hier so. Maar, ek gaan die kaartjie weer weggooi, verstaan? En, ek wou nie al hierdie extra karton weggegooi het. He. Ek kan het mos weer gebruik. Ok, hierdie is nummer 315. Ok, kom ons kyk. Wat het hy gekos? Waar is my dingiekie? Hy is 5, 6, 7, 5,
6, 7, 4, 2, 4. Jullie gaan mijn kind nou weer lopen zo. 5, 6, 7, 4, 2, 4, 13. Oké. Okay. En dan zie je hoeveel het hy gekoos. Oké. Nou hierdie koffertjie hou ek nou eerst een kant, want ek moet so veel sekerheid nodig vir die links. So hy kom daar een kant. Ek wil per nie my goed weer in die ding nie. En dan wat ek dan kyk is ek maak net seker dat dit is sy dots, ja. En ek maak hom toe. Kijk, so dis die dots van die dots en dit word saam gebeuren. Dan sit ek sy stikkertjie op die plastic, want we gaan toch die plastic weggooi. So daar is hy nou gemerk en sy dots is gemerk. So, dit kom een kant. Next is hier die ene. Okay. Tools kom een kant. Okay. Dan kom ons doen hier soms, nee, Tanya, jy het weer eens vergeet, sien, dit gebeur baie, dan vergeet ek van hierdie ene. Dit is ook een special shape. Gelukkig het ek ons nou nog my boek waar ek kan kyk. Dit is nummer 315, en dit was die skulpad bubble. 18 by 18. Save. Okay. Next. Hy gaan wees nummer 316. En ek gaan net sê, dis love. Love. 30 by 30. Okay. My name is verskrikkelijk oorspronkelijk, maar ek gee nie om nie. Ek moet net kan weet wat het is. Oké, okay, is in die boek. Ons stikkerkie vir 316 is gemaak. Hier is ons prentjie. Soos kan ons stikker opplak. En hy kan daar by daai kom. En dan het ons ons kaartjie nodig. En hy is love 30 by 30. Van Fansels, bestel 29/3/2022, dis ontvang 29/4/2022, en dis nummer 316. Kijk, dan kyk ons op ons koffertjie, wat is sy code? 6, 4, 9, 8, 2, 3, 0, 2. Oké, okay, hier krijg ek hom somme. Oké, okay. Sien ek hoeveel het hy gekos. Dan is daai klaar, ek slaam my koffertjie. Oké, okay. Dan wat ek dan doen. Wat ek nie met die special shapes doen nie, want hulle het moes nie a legend nie. Is ek kyk, het ek allemaal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, hier is het makkelijk, want hier is nie die MC kodes by. So, en dan pak ek hulle nou net, so op my manier. Probeer ek hulle weer mooi inkruim. Dit werk nie altyd nie, maar dit is ook al. Dit lyk nie so mooi soos wat hulle dit altyd insit, maar dit is fine. En dan sit ek my kaartjie in, soos een pinke. Sal dit nou die pink wees? Ja, dit is hy. Ok, hy was seker maar in die lippie gewees. Sit hom net in, maak toe. Ok, so probeer hulle net so min of meer. Hadig. En dan maak ons om toe. Sy dots is reg. En ons sticker kom hierboe in die hoekie op die plastic. En dan
ken julle mos nou al vir my. Moet ons die plastic net so bietjie platter kry. Voordat hy die boks ingaan. Ek moet vir julle sê, my 30 by 40 en kleiner boks van my gewone dats, ek sal moet vir my nog een boks kry. Dit gaan nie so lekker werk, he. My boks is nou al vol. Ek sal nog een takkelaat boks kry. Ok, so Love is klaar. Ons kan hom ook een kant sê. En dan kan ons hou. By ons 30 by 30 en kleiner ingaan. Ons kan een gaan uit. Nommer 316 is Love 30 by 30. En dis reg. Ga jy nou vir my, was eers vir my attentie. Kom. Ok. En dan ons volgende eenetjie. Ons kan ons toolkit uithaal. Ok. Hierdie ene gaan wees nommer 317. En dit is ons snowman. 30 by 40. Ok. Skryf sommer so lang hierdie ene ook. En dan skryf ons in ons boek. 317. Snowman. 30 by 40. En ons kaartjie. Is 317. Snowman. 30 by 40. Fan cells. Bestel. 29/3/2022. Ontvang. 29/4/2022. En dan kyk ons gou op sy koevertjie. 5848. Ek kry hulle sommer vinnig vandag, net. Ok. En daar is ons wat hulle gekos het. Ok. So skryf werk nou eerst daar klaar. Hierdie koevertjie kom een kant. Ok, ons snowman prentjie. Gaan so inkom, so ek het ons so omdraai. En sy sticker opzet. Is hy. Dan sy dots. Moet ons net kyk dat ons 17, het ons regtig 17 het. Ok, ons kyk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 15, 16, 17. Jep. En dit is sy kode. Jep. Ok. Dan kom jy lekker deel, ne, want dat ek probeer altyd kyk of ek nie dit weer so gevou kan kry soos wat hulle dit gehad het. Kijk, het lyk vir my dit was so iets. 10-10-1 nie, maar dit is waar hy wou vou. So, dis ek nou om te spraak. En dan sit ons om in. Sit ons kaartjie in. Daar is hy toe. So, hy kan by die hoopie van dots kom. Ons sticker. Kan die boek kom. En sy plastic is amper reg. Kom. Okay. Ons hou van mooi plastic. He? Ja. Kom. Ons hou van mooi regheid plastic. Dat is hy. Ok. Dan is ons sneeuwman ook reg vir die boks.
Is voeder. Volgende ene. Dit is nou hierdie lang ene van... Jylle geskree op my, ek het jylle gehoor. Wat? Ek het gehoor, jylle sê vir my, Tanya, onthou van jou tablet. Ok, dit is nommer 317. Snowman. 30 by 40. 5. Ok. Next. Wat gaan ons die noem? Is nommer 318. Wat noem is dit? Is dit, dis die dandelions nie. Wat noem is die goed? Dis die goed wat jy so blaas. Wat noem is die goed is? Hierdie wit bolliekie goed is wat my so blaas na vlieg het. Is dit dandelions? Ja. Ok, ek gaan sê dit is dandelions. My kind sê ook is dandelions. Ok. Dandelions. 80 by 40. Ok. Ons stikkerkie vir nummer 318. Nou skryf ons in ons boek. Nummer 318. Mama? Oh, shucks, nou is het te laat, ek het nou klaar geskryf. Toe maar, ons sê dit is so. Ek het gedink, nou wat noem mens die goed? Ja, ek soek gaan. Ok, my kind soek. 318, kom ons doen so lang die reis. Ek het bestel, die 29ste maart, ontvang, die 29ste april, dis van Van Sales. Ons kyk so lang, wat was die? Die was sy dingetjie, 553187. Ok, 3187, dis 9205. Dis sy, ons kort nou nog net een naam. Ek weet nie wat die mens nou sal. Kom ons gaan kyk wat sê Van Sales, wat is die naam. Kom ons gaan na Van Sales. Go. En dan sit ons sommer gauw sy kode in, en kyk ons, wat sy naam gee hulle vir hom. Is dit dandelion? Ek het nou gesoek, en sê dit is so, maar eindelijk dieselfde. Ja. 553187. Hulle sê ook is dit dandelion. Hulle sê dandelion in car. Nou, ek weet nou nie waar die car is nie. Maar hulle sê ook is dandelions. Ok. Sien, soos is toe nou nie so dom, soos dat ons gedink het, ons sê. Ok. Dandelion. 80 by 40. Ok, is ons kaartjie klaar. Ons goed is geskryf. Ok, ons is oulik. Ok. Ons kry eers hierdie ene die pad uit. Hy is nummer 318. Ek kan daar kom. Ok, dan sit ons dots. Ok, sit hier spakkie daar, dan. Is dit moes nou een ongelooflike lang ding. Ok, kom hier so. Ok, ek wil jou so hee, dat ek kan sien. Ok. My dot stem oor 1. A2584. Jep, ok. Dan, hierdie het die DMC kodes op, so dan kyk ek. Dit is 154, 169,
Nummer 3 is 3, 10, 3 en 8, 4 en 3, 4 en 4, 4 en 5, so 2, 4, 5, 1, 4, 5, 2, 4, 5, 3, 7, 6, 2, is dat 2, 8, 2, 3, 8, 9, 8, 9, 2, 7 en 9, 3, 1. Kijk, daar is stringetje is reg. En 9, 3, 4, 3, 0, 2, 4, is dat 2, 3, 3, 7, 1, 3, 7, 50, 3, 7, 5, 6, 3, 7, 6, 8, 3, 7, 90 en 3, 8, 0, 9, ja. Al hoe kom ek dit in julle is, net om seker te maak, ek weet al, so dat as ek nou een foutjie sien, dan kan ek hulle nou laat weet, dat hoor jy so, ek het of die verkeerde dates gekry, of wat ook al, en dan kan hulle mos nou al my dates vir my stuur, vir wanneer ek een dagje aan wil werk, ek wil nie dit reg kry, en weet, dates reg kry, en opgewone wees om te begin, en als en dan, wil ek begin en dan kan ek nie. Staan julle? Ek dink hy was so. So, as ek nou vir hulle laat weet, daar is een foutie, dan kan hulle nou al vir my die replacement stuur. En as ek het een dag wil begin, dan het ek hier echte dats. Want die foutie kan ons inkry, is ons nie onmoontlik nie. Ek kan nie, sien, hy moet geen nie. Hy moet net 3 wees. Hierdie ene is een vouwe, waar is nie so lekker nie. So, dan vou ons om myself. So. Ok. Ek laat die pakkie weer toch gaan weer. Dit is een baie rasige proces hierdie. En dan hierdie. En julle nou kleiner. Okay. Is hy. Kijk, waar is ons kaartje? Toch sê ek dan op al raasje soos smaak. Toe! Dat is ons mee klaar. En sticker. Kom. Hierdie gaan hang. So. Ek gaan sy sticker daar sit. Kijk. Toch is klaar met hom. Hy kan van my tafel af. Dan moet ons nou net weer na ons Tiny Decisions toe gaan. En dit is my grootes. En ons moet ene uit. Dit is nummer 318. Dan de Lion. 80 by 40. Save. Nou wees hy eerst weer vir my advertentie. Oké, okay, en dan ons laaste ene. Was mys nou die ene, want okay, so julle kan sien, ek het al 2 video's op 1 dag gemaakt, maar dit is oké. Okay. Dit is oké. Okay. Oké, okay, hierdie een gaan wees nummer 319 en dit is my, ek denk hulle noem het Fallen Angel, ne? Ja, Fallen Angel 40 by 60. Ok, nummer 319. En hier so skryf ons 319.
jou 40 by 60. Ok, ons is klaar met die boek. One down. Ok, ek het nie sy prentjie uitgehaal nie. Ok, hierdie kan allemaal by die kant kom. Hierdie het nog allemaal met nommerkies kry. En ek het nog so baie wat ek moet print. Doe maar wat. Daar sê. Ok. Ons sit net. Draai, dan kan ons hierdie opbere. Ons is klaar met die stickers. Ons is klaar met daai. Ons moet hier die ander stickers hier insit. Ok. Ons skryf ons dingetjie. Is nummer 319. Fallen Angel 40 by 60. Dit het ons by RM Diamond Dots. Ek het net gegaan die boek kyk wanneer is het bestel, wanneer is het ontvang. Ek as hierdie papierkie kan ons my hier uithaal. RM Diamond Dots, het was die daai ene nie. As ek die daai ene nie, dit was hier so. Ok. Bestel die 4de maart 2022 en gekry die 11de maart 2022. Jy moet nie kyk hoe lelik ek skryf hier hoor. As ons klaar met die boekie, ons is klaar met ons pen. En ons is klaar met ons kaartjies. En my kaartjies kom in hierdie blou houthouer wat hier op my tafel staan. Ok. Dan moet ons toch gaan kyk. Ons daar vraag is, ja, my pen kom ook net hier so by my ander pen. Ok, kom ons kyk, waar is nummer 1? Number 1. Hier so. Ok, ons code is reg, 46601. Ja, ok. 152-223-35-317-318-407-413-451-452-453. 776-779. Ok, maar my nummer 13 sê 814. Sien jylle hier so, ne? My nummer 13 sê 814, hierdie pakkie sê 914. Sal dit net een printfout wees? Gelukkig is dit nie verskriklik baie dots nie. Sien jylle. So, ok. Ok, ek gaan nou nie te veel stress daar oor. Dit is so'n rooierige, maroenerige kleer, en as ek kyk na die symbool, dan kan dit reg wees. Dit is dalk net 'n misprint. Ok, 819-823-902-943-938-939. Weet ons, ons nou het ons baie van. 3043-3723-3726-3727-3799-3802-3856-3665. Ok, so dit is nou net by die 814 op die pakkie het. Maar ek dink dit is dalk 'n misprint op die pakkie. Want, ja. Ok, maar ek gaan nie baie daar oor waar nie. Want, so dit sê, dit is baie min. Dit is nie een myn kleer nie, verstaan. Dit is verskriklik min dots. En ek dink as hier 30, 40 dots in is baie. En ek gaan nie eers als gebruik hier. Ok, so. Dit is ok, ons gaan nie nou. Daai ene kan maar net so blin.
Ok. Hoe was hierdie darts gevou? Hy was definitief daar gevou. Maar hy kon ons nie so lang gewees het, he. Nee. So hy moes hier, was hy ook definitief gevou. Ok. En hy kan daar. Hy was daar gevou. En toe so, ok. En toe so. Ok. En dan... Daar so. En dan... Daar so. Ok. Pas so net mooi in toe. Kijk jij. Dus kom wat hier kan in. En ons kan hem toemaak. O ja. Bij hierdie ene. Omdat hierdie stikkertjie op die papier geplak is. Of op plastic. Knip ek het uit. Want. Dan kan ek hierdie in my logboek sit. In plaas van. Die ene wat op die canvas is. So, ons knip hom gauw uit. En dan sit ek dit ook by die dots in. Dan is ook sommer makkelijk om te sien ook wat die ene dots dit is. Zet, ons dots is klaar. Hierdie kan ek weggooi, as my drop, daar so. Ok, my sticker, hierdie ene gaan ook hang saam met die dandelions, so ek sit het daar in die boek. So ons is klaar met hom. Ok, maar ek het nou nie meer my boek by my nie, so het ek nou net gegaan hier so. Dit is een 40 by 60, nou, so hy kom by my 40 by 50 en groter. Add options, nommer 319, fallen, angel, 40 by 60. En dan is ek klaar. Oh, shak, sorry jylle. Sorry jylle. Daar was een harde advertentie wat opgekom het. Die ander was so lekker saaf en stil. Ok, so. Dan is al die goeders klaar. Is ek klaar met die en ek is klaar met die. Dan, wat ek dan doen, is ek split al my toolkits. Nou, sal hulle opmaak want ek het hulle eers so gehou soos wat hulle so in die pak en dit gaat baie plek so wat ek doen is ek split hulle nou ek het een houer waarin ek die penne bere, ek het een houer waarin ek die wax bere en ek het een houer waarin ek die die skimboortjes bere. Want snaaks genoeg, ek het al van hulle weggegeen, die penne hou ek meestal vir die punte. Want as jou pen sy punt nie meer so lekker is, dan haal jy hierdie uit, gooi die pink ding weg, en jy het punte. En dan wax, want ek het penne wat met wax werk. So. Ja, maar ek gebruik nogal so nou en dan my klompskingboorkies. Hierdie is sakkies, so sal ons om net so. Maar ja, as ek sien het raak weer te veel, dan sal ek weer dit weggee. Wacht, hierdie is mys een sakkie. Ek hou die sakkies. Want ek gebruik hulle ook so nou en dan. Daarie.
En ons groen skinkbordjie, en ons wax, en hier is nog sakkies. En die laaste ene. Hy. Ek gaan vir julle wys hierdie wax. Sien julle hoe lyk die wax? Hy is gekrake geas. So, hy is nou good. Jy sal sien hy brokkel soms uit mekaar uit. So, ons gooi hom weg. Ons wil hom hê nie. Hy gaan vir jou niks beteken nie. Kyk. So, daai kan ons weggooi. En hierdie gaan ek aan nou elkeen in hulle houertjie sit waar hulle moet kom. En ek gaan my darts ophang en in hulle bokse sit. En ja, so dit is my wegbere sessie. Ek sal ander dag sal ek vir julle wys wie my kas waak om my goeder se bere. Maar ja, baie dankie dat julle saam met my gesorteer het. Dit is my proses. Sê bietjie, hoe maak julle? Hoe hou julle op een blikse boek van julle stash? Ja, ek weet, vir party mense gaan dink, dit is verskriklik omslagtig wat ek doen, en hopeloos te veel pietie, maar dit werk vir my, dit gee vir my gemoedsrus, maak my happy, ek hou daarvan om het te doen. So, ja, so dit is dit, ek is klaar. Klaar, gaan nou net my goeders in my kas sit, en dan is my huis weer netjies. So, julle moet lekker dat, en lekker kraft, en dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye.